Hallo julle. Okay, so ek het lanklaas 'n lekker, jy weet, tydige video gepost. Oh, sekere mense is op hulle earphones hierso. So ek en dan so nog ha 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 ha. Anyway. Wat, hoekom ek hierdie video maak nou huidiglik, is julle, ek is soos totally in 'n predicament. So, ek wil baie graag 'n groot sukses maak van my lewe. Dit is soos my hartsbegeerte is om 'n ongelooflike groot sukses van my lewe te maak. Maar dit is asof 'n mens deur geweldige baie dips gaan. Jy weet, ag, jy like net my nails, ek het dit vandag gaan doen en ek love it. Soos die vrou weet wat sy doen. Sy weet, soos mooi kan sien. Sy doen, weet wat sy doen en ek is mal oor die vrou se werk, reg. Okay. Ai, die ding, die man. Jo. Nee, kyk. Die liefde blom. Anyway. So julle, no jokes nou. Is letterlik asof mens elke amper derde dag voel like you're just getting nowhere. Jy probeer consistent wees, want soms is dit nie eens moontlik om consistent te wees nie. En dit is iets wat ek baie moet oefen, want I'm not used to consistency. Ek ken nie konstantheid nie. Ek ken nie stabiliteit nie. Ek is all over the show. Ek is everywhere en ek is nowhere all at once. It's kind of me, that's me. Maar ja, julle, ek het regtig, soos my lewe val actually kinda heeltemal uit mekaar uit en ek probeer sterk wees heeltyd, maar dit is nie altyd moontlik om net sterk te wees nie. You gotta accept that not everything's falling into place. En die Here moet intree, want joh, as hy nie gaan intree nie, gaan ek aftree. Iets in daai lyn. Maar ek joke nou nie eers nie. Ek is so dood ernstig. Ek wil baie graag 'n groot sukses maak vir my lewe. Ek wil ander kan help met dit wat ek doen in die lewe. Ek wil 'n verskil maak in nie net my eie lewe nie, maar in ander verkieslik vrouens lewens ook. En met dit natuurlik, soos julle almal gesien het, het ons peptides beskikbaar, 'n paar, like 'n hele verskeidenheid van dit. En ja, ek het 'n ongelooflike transformasie deurgegaan. Like, I did not always look this good. Kyk, ek was mooi van kleins af, maar ek was nie altyd maar van kleins af nie, want jy weet, ons vrouens, hormone, dinge gaan aan en lewe is wild en rof en ons sou van honger wees en dinge doen en oef, al daai lekker dinge. So ja, julle kan my kontak, gerus kontak. En ek is meer as bereid om saam julle deur my eie journey, jy weet, julle te guide. En ek praat nou van die fitnessprogramme, die eetplanne en al daai lekker dinge kan ons saam doen. Okay? Anders as dit wil gaan ek definitief, jy's verskoon net, die man weet nie hoe om te lewe sonder 'n hubbly-bubbly nie. Jy weet, ek is nou weer so met hierdie ouetjies. Ek moet die ouetjies los. Ek weet nie wanneer gaan dit gebeur nie, want as dit gebeur, dan is ek eers bietjie tarty. Kyk, ek is oor die algemeen nie lekker in my kop nie. Guaranteed, ek joke nie eers nie. Ek is nie baie vars daar in my voorkop nie. Ek is bietjie crazy, ek kan dit sê. Ek weet, ek is nie die maklikste individual waarmee baie mense wil deel nie. En ek verstaan hoekom. Ek is sometimes I don't even want to be around me, you know. Like, I kind of like myself, but I also don't like myself, you know. Anyway. Oh, joef, daai is dit, soos hou nou op rook. Hoesiekie. Maar ja, weer eens het ek nie in werk en daar was nog niks wonderlik wat gebeur nie. Ons wag nou nog vir payday om te slaat. En dingetjies om mooi in plek in te val en dan gaan ons definitief bietjie meer avontuurlustig wees en ander video's neem van variansie van angles en hooplik lyk ons beter en ons hare is mooier gekam en al daai wonderlike dinge. Huidiglik, I come as I am. I come as I am. Kan nie te veel, kan regtig nie te veel doen aan hoe ek lyk vandag nie.